Goeiedag en welkom. Jy's weer ingeskakel by die oordeenking. Ons gaan aan in Johannes 13. Kyk ons na nog woorde en dinge wat Jesus gesê het en hoe ek en jy dit op ons lewens van toepassing kan maak. Ons kyk vandag Johannes 13 vers 16. Hoe waar is dit tog nie? 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie en 'n gestuurde ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Wat Jesus eintlik hier kom sê is manne, trots is uit, nederigheid is in. En daai woorde in kerkwêreld en in godsdienstige gesprekke wanneer jy met volgelinge van Jesus praat, laat mense hare sommer reg opstaan en dink nee man. Want die hele wêreld promoveer status, die hele wêreld promoveer sukses en partykeer saam met dit of die meeste van die tyd kom hoogmoed saam en so die wêreld sê een ding en nou kom Jesus en hy sê maar hoor jy 'n slaaf is nie beter as die en dan dink ons maar wat beteken nederigheid en skielik skep ons 'n definisie dat nederigheid swak is. Nederigheid beteken onsuksesvol, nederigheid beteken ek moenie vooruitgaan nie en is glad nie wat Jesus hier sê nie. Wat Jesus sê is doen dit op 'n manier dat ander mense kan sien waar jou krag vandaan kom. Dat dit nie ek en jy is wat die sukses behaal nie, dat God deur ons sy planne laat uitvoer en dit is sukses. So nederigheid beteken nie swak nie, dit beteken net 'n stille weet om te weet dis God wat die krag gee. Dis Jesus wat my in staat stel en daarom is ek nie hoogmoedig oor dit wat ek bereik nie, maar ek kan wel sukses bereik. Ek kan selfs hoë hoogtes bereik. Maar in Jesus se naam en God se naam en op 'n nederige manier. So dit beteken nie om op die grond te lê en almal op jou trap nie. Dit beteken doen alles wat jy kan met jou gawes en jou talente, bereik sukses, maar weet, dit kom van God af. Jy gaan uit hierdie dag en hierdie week en bereik sukses. Gebruik jou gawes en talente, maar doen dit op 'n nederige manier, want dis wat Jesus van ons vra. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons bederf met gawes en talente. Baie dankie dat U ons lewens vol maak met soveel dinge wat ons kan doen en moet doen. Maar ons sukkel partykeer om dit uit te voer omdat ons bang is vir hierdie nederigheid. Ons wil dit op 'n nederige manier doen, maar ons weet nie heeltemal hoe nie. En ek wil bid dat U ons kom help. Heilige Gees, kom help U ons en gee vir ons die leiding deur hoe om nederig op te tree maar nog steeds ons volle potensiaal te bereik soos wat U dit beplan het. Dankie dat U ons kom herinner en kom sê hoorie maar moenie meer dink van jouself nie. Want ek stel jou in staat om dit te doen. Maar gaan uit en gaan wys hierdie wêreld wie jy kan wees. Dankie vir u liefde, dankie vir u genade en dankie vir u woorde. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het. Gaan en gaan weer die gaan wees die beste jy wie God gemaak het en op 'n nederige manier. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening SMS die woord na 49724.